Welkom almal by die eerste episode van Kletstyd. Kletstyd beteken chat time in Engels. Ek het besluit om 'n reeks te maak genaamd Kletstyd, spesifiek vir mense wat belangstel in meer comprehensible input video's. Video's wat 'n bietjie langer is, video's waar ek in 'n meer gemaklike Afrikaanse spreektaal praat, waar ek probeer om te praat soos wat ek sal praat as ek met my vriende en vriendinne praat, op 'n baie vinniger en gemaklike manier. Ek gaan ook probeer om Kletstyd so interessant as moontlik te maak. Elke episode gaan oor 'n ander onderwerp en ek gaan woorde gee en liedjies gee en prentjies wys en vir julle meer vertel oor myself en hopelik kan julle iets vind om by aan te sluit. Hopelik is daar belangstellings wat ons deel. En as julle enige voorstelle het vir Kletstyd, asseblief stel julle voorstelle in die comment section. Sê vir my wat julle wil hê ek moet oor praat, as daar iets is wat ek nie oor praat nie, wat julle in belang stel, en ek sal kyk wat ek kan doen. Goed dan, so vandag se onderwerp is dans. Dans is iets wat baie na aan my hart is. Ek gaan vir julle nog iets wys in die toekoms oor myself wat ook dans insluit, maar dit is 'n geheim vir die toekoms. Vir nou gaan ek bietjie praat oor my liefde vir dans en vir julle 'n bietjie inligting gee oor dans in my lewe en in Suid-Afrika. My liefde vir dans. Waar het dit begin? Jare en jare en jare terug, kort na ek gebore is, het ek begin hou van dans. Ek het begin dans en begin beweeg op die maat van musiek voor ek kon loop. Dit was baie vroeg. Dans, die liefde vir dans en my liefde vir dans het saam met my liefde vir water, dit het net natuurlik ontstaan. Dit was net eendag daar en dit was nog altyd daar. My ma is ook vreeslik lief vir dans en ek dink dit is grootendeels waar my liefde van dans vandaan kom. Ek het altyd in ons sitkamer gedans op my eie, meestal op klassieke musiek, want dit was iets wat ek baie gehoor het in ons huis vandat ek baie klein was. En toe ek 7 jaar oud was, wou ek begin met balletklasse, maar my pa wou my nie toelaat nie. Hy het geloofsbeginsels wat gemaak het dat hy besluit het, dit is nie 'n opsie nie, ek mag nie ballet neem nie. En ongelukkig kon ek nie balletklasse neem so jonk nie, en ek wou my hele lewe lank dans. Ek was wel toegelaat om te dans saam met die kerk se dansgroep, en ek het gedans saam met die kerk se dansgroep tot ek 13 jaar oud was, maar dit het nie die plek gevul, die leemte wat ek gehad het, wat ek so graag wou ballet neem nie. Daar het baie dinge plaasgevind in my lewe wat veroorsaak het dat op die stadium toe ek in die hoërskool was en ek wel toegelaat was om ballet te neem, ek kon toe nie ballet neem weens ander redes. Maar toe ek 30 jaar oud word en net so na 30, het ek 'n vriendin gemaak en sy bly in dieselfde straat as ek, en sy het aangebied om my te leer tapdans. En sy het na ons huis toe gekom en in ons motorreis het sy my geleer tap. Ek kan net so bietjie doen, dis glad nie professioneel nie, ek is glad nie professioneel nie. Ek kan net basiese goed doen, maar ek het dit so geniet. En ek tap nog steeds en ek leer myself bietjie vir bietjie meer deur YouTube tutorials te doen. So, ek gebruik YouTube vir yoga en ek gebruik dit vir tapdans, en ons het nie tapdansklasse waar ek bly nie in die dorp waar ek bly nie. So op die oomblik kan ek dit nie neem by 'n dansskool nie, so ek moet maar myself help. Hierdie is my tapskoene. Ek het self hulle veters ingesit, want hulle het met ander veters hier aangekom, en
die ander veters wou nie lekker vasmaak nie, so toe het ek my eie veters ingesit, so nou lyk hulle so. Is nou nie fantasties mooi nie, maar dit werk. En net verlede jaar het ek oor my vrese en al my selfbewustheid gekom en ek het gegaan vir hiphop klasse en dit was fantasties. Ek het dit so geniet. Dit was net ek en meestal kinders en mense in hulle vroeë 20's in die klas. Ek was die enigste ou mens, maar ek het dit baie geniet. Dit was regtig fantasties. Ongelukkig kon ek dit nie volhou met my swemskedule en my werkskedule en my liggaam is nog net nie reg om die dansklasse en die swem en die afrigting en alles op een slag te doen nie. So vir nou tap ek in my motorhuis van tyd tot tyd. Toe ek op hoërskool was, het ek soveel as moontlik gaan dans in clubs en bars. As daar musiek was, was ek op die dansvloer. As daar musiek was en daar was nie 'n dansvloer nie, het ek nog steeds gedans. Ek het dit gedoen soveel as moontlik. Ek doen dit nog steeds wanneer ek elke kans wat ek kry, is ek op die dansvloer. As dit 'n troue is, as dit net 'n braai is. Dis iets wat ek so lief het en dit sal altyd so wees. So kom ons kyk na 'n paar van my gunsteling dansoptredes van my jeug. Toe ek op skool was, het ons nie 'n TV gehad wat werkend was nie. Ons TV kon net video's wys. Ons TV was reggemaak. Hy het nie 'n antenna gehad nie en ons kon net spesifieke goed kyk. Maar van my ma se vriende het Olimpiese spele en ander kompetisies opgeneem op video en dan die video vir my ma gebring en ek het al die optredes gekyk. En die optredes was onder andere ijskaats, artistiese gimnastiek en ritmiese gimnastiek van die Olimpiese spele en ander groot goed soos die wêreldkampioenskappe. En dan het ek daai video's gevat en ek het dit ure en ure aan mekaar gesit en kyk, want ek was mal daaroor. Ek was obsessief mal daaroor. En so ek het gesit, selfs ijskaats, omdat dit so naby aan dans is en dit so ritmiese beweging, ek kon net ure sit en staar na mense wat ijskaats en dieselfde het gegaan vir ritmiese gimnastiek. Ek het die individuele en die groep ritmiese gimnastiek soos oor en oor gekyk vir ure. Die gunsteling ballet wat ek nog steeds so lief voor is en ek wag nog steeds dat daar 'n optrede Suid-Afrika toe kom van die Nutcracker. Nutcracker is so na in my hart. Dit is my die mooiste ballet ooit. Ek het die Nutcracker op video gekyk as kind. Oor en oor. Ek het vir Swan Lake en sovoorts ook gekyk, maar Nutcracker was my gunsteling. Want dit is so divers, dit het soveel kleur en soveel verskillende soorte musiek en verskillende tipes dans en dis net so mooi en so vol lewe. En dis iets wat ek regtig nog in lewende lywe wil gaan sien. Daar was baie jare wat ek te siek was om te gaan na enige dansoptrede en ek dink dalk in daai jare het Nutcracker Suid-Afrika toe gekom en ek het dit gemis. So ek hoop in die nabye toekoms is daar 'n Nutcracker optrede, hoopelik in die Aardscape in die Kaap en ek kan gaan kyk daarna, want ek wil nog, dit is 'n lewenslange droom. En dan laastens, Michael Flatley se Lord of the Dance. Ek het Lord of the Dance absoluut dood gekyk. Ek was so mal daaroor en ek is nog steeds. Daai videoband bestaan nie meer, so baie het ek dit gekyk nie. Daar het ek 'n liefde ontwikkel vir Ierse dans en ook vir tapdans. En ja, dit was 'n absolute treffer van my kinderdae gewees. Dans in Afrikaans. Suid-Afrika het baie dansvormes. Ons het soveel verskillende kulture en as gevolg daarvan het ons soveel verskillende musiekvormes en dansvormes. Maar in hierdie video gaan ek net vinnig kyk na Afrikaans en Afrikaanse koneksie aan dans. So wanneer Afrikaners verwys na dans, dan noem ons dit sokkie. Sokkie is 'n baie spesifieke manier van dans. Sokkie kom mans en vrouens of mense bymekaar en hulle dans gewoonlik 2-2. Jy kan seker op jou eie ook dans, is iets wat ek baie gedoen het.
Maar 'n sokkie het 'n baie spesifieke ondertoon en spesifieke musiek. En die vorm van dans wat Afrikaners doen by die sokkie is langarm. Langarm. Langarmdans is baie soos two-step, of dit is die naaste beste vergelyking wat ek kan maak, is two-step. Langarm is basies twee mense wat dans met die arms. Hoe ek dit is 'n moeilike een. En dan, jy weet, ons het ons eie bewegings. Ons het ons eie steps of moves. Ja, langarm het eintlik sy eie bewegings en goeders. Jy kan gaan vir 'n langarm klas of 2 as jy wil. So sokkie en langarm, daai is twee goed wat baie eg Afrikaans is. Nou daar is 'n liedjie wat hulle baie gereeld by 'n sokkie speel en dit is 'n langarm treffer en dit is genaamd Rooi Rok Bokkie. Rooi Rok Bokkie van die Campbells. Sy Afrikaanse liedjie gaan spesifiek oor sokkie en langarm en iemand se bokkie. En dit is nie 'n gunsteling van my nie. Maar dit is definitief 'n sokkie treffer. En as jy wil langarm, is dit 'n goeie opsie vir langarm. Ek plaas die link in die description. As enige iemand die liedjie wil gaan luister. Dit bring ons dan aan die einde van ons eerste kletstyd saam. Baie dankie dat julle hierdie kletstyd bygewoon het. Ek hoop julle baat daarby. Ek hoop julle geniet dit. Ek hoop dit beteken vir julle Afrikaanse studie baie. En ek hoop om nog 'n hele paar van hierdie video's te maak in die toekoms. Julle moet almal 'n fantastiese dag hê en ek sien julle in die volgende video.